Hallo, ek is Alet Branders en ek is van Qualet Eiendomme. Qualet Eiendomme bestaan al vir so 38 jaar. Ek is die direkteur van Qualet Eiendomme. En George Baloy werk vir my al vir 25 jaar. Hy is deel van die familie by Qualet. Hy is nie net George daarson nie. Hy het vir ons al die loswerk gedoen. Hy was die drywer van die firma. Hy het die bordjies van die firma hanteer. Hy het 'n klompie werkers gehad wat onder hom weer gewerk en gesorteer het. Ons kon dag en nag op George se knoppie gedruk het. George was altyd daar vir ons gewees. En baie keer al is dit al vakansietye, Desember maande, as ons vir George bel, waar hy en ons is met vakansie, dan is hy daar by die kantoor of hy's by die huis. Hy het net vir ons altyd gaan kyk of alles reg loop. Ek het 4 jaar terug vir George ontmoet by Qualet Eiendomme en wat 'n wonderlike man is hy nie net nie. George het ons altyd verskriklik mooi gehelp met enigiets waarvoor ons kon vra. So 'n jaar terug het ek gesien George het begin siek word. Ek het ook gehoor van Alet af dat hy nie wel is nie en George was in en uit die hospitaal. En elke dag saam met my sê sy, ek kon nie sien, ek kon niks eet, nee, soos 'n baba. Iemand moet jou hom met die hand, gaan by die toilet, gaan by iets, hou hierso, sit hierso, en hou jou, nee. Daai 6 maande, my sê sy, was saam met my, van die begin af, nee. Tot nu wat ik kan nu zien. Dat 6 maanden ik het gezegd, geheel. Hoe komt maar hoe het gaat zo? Mijn leven moet zo weer zo. Of er is geboren zo of iets. Nee man, die mensen zeggen nee, moet waar. Die leven. Dat is het begin. Die leven en komen. Ze gaan glimlachen. Ze gaan alles zien. Ik was blind, ik kon niet zien, ik had maar net gehoord. Maar als je weg is alles, nee, ik kon iets zien. Iemand dat bij mij loopt, ik kan hem zien, dat is iemand hier zo. Dat is iemand. Nee, ik sta zo, hij dokter mij getoetst. Toen zei voor mij, nee, zo zeker is het woord. George het toe begin blind word en naderhand tot hy heeltemal blind is. En dan bel ek vir George en sê George, wat sê hulle? Kan hulle jou help met jou oë? Dan sê George vir my, hulle sê hulle gaan hom kan help, maar die masjiene is stukkend. Hulle kan hom nie nou help nie. En ek het net besef ons as company is te lief vir George. Ons kan hom nie so in die donker los nie. Ek het gesien hoe maar word hy. Ek het gesien hoe oud word hy, want hy kan nie sien nie. En hy's hierdie mens wat altyd besig is en altyd almal wil help. Ja, toen zei nee. Als ze gegaan, hij is gekomen, het me gebeld, kom, dat is een andere dokter. Wil je toets? Nee, alles is recht of iets. Hij is gegaan, dat is bij de toets van die machine en gaat dat zo om te zien wat is het probleem. Toen kreeg hij cataract. Hij kan hem schoonmaken, nee, ik ga het weer zien. Dat is die hoop wat hij gekregen had. Nee. Maar hij heeft gezocht zo 140. Nee. En dat gaat dus niet, het is Spanje. Toen zei hij, Alet voor mij. George, moet niet warnen. Dat is nog een optie. Ze praat van die opties. Die tweede, derde, vier, kan maar zo 100 opties wees. Maar, ze gaan zien. Daar begin ik het glimlachen. Ik weet niet, nu die leven komt nog. Nee, hij heeft gepraat samen alles, hij heeft gezocht alles. Toen zei hij, bel voor mij. Esmeralda heeft ook een plan gekregen, George. So George
is 'n goeie persoon. Ek het besluit om die eerste stap te vat om George te help nadat Alet Branders vir my gevra het vir hulp, want die operasie kos redelik baie geld en ons het nie geweet waar die geld dan nou vandaan sou kom nie. So ek meen George, as enige iemand net ewe skielik blind raak as en mense is nie seker hoekom nie, kan ek dink dit kan vir enige iemand moeilik wees om in die donker te bly. So daarom het ek besluit ek kan 'n verskil maak deur om iemand anders te help, deur om daai eerste stap te vat. So dit is hoekom ek besluit het om George te help. George is 'n goeie mens, hy het 'n goeie hart, hy's loyaal, hy werk hard, en George verdien dit. Ja, deur en deur. En is toe dat Esmeralda vir ons 'n brief e-mail gestuur het vir Groot FM of FM, sorry, kan daar. Ja, perfect. Is dit reg so? Laat sy vir hulle 'n brief gestuur het en dit was so vinnig. Ek het gedink hierdie ding gaan 'n jaar of 2 vat. Binne 'n week is ons gekontak. Binne 'n week het ons 'n onderhoud. Binne 2 weke is die operasie gedoen en kan George 100% sien. Dis wow vir ons. Hey, meneer Beloy. Hallo George, hoe gaan dit? Môreoggend? Môre, stap asseblief saam met my. Julle almal kan saamkom. Yes, almal. Ja. Dis hy. Hoe gaan dit, George? Jy kan nou sommer loop sonder. Laas keer het jy gesukkel om te loop. Jy het gevat. Die wat dan nie. Okay. So dis baie belangrik, 7 nagte. Ek weet dis nou al 2 oom, maar hy sal kan manage. Goed, nou gaan ons die onion afhaal. Baie mooi. Te veel loading, nou kan jy mooi sien. Goed meneer Beloy, nou gaan jy vir my jou linker oog toemaak, jy gaan jou hand so oorhou en dan gaan jy nou vir my sien op die bord. Okay. 7, 6, 9, 5, 2. Pragtig. Volgende een. 7, 4, 9, 3, 6. Yes, nog een. 3, 2, 6, 6, 5, 7. Nog een. 7, 2, 4. Okay, yes, 100%. Yes. 100%. Yes. Prachtig, Joe. Er is amper bij mij tranen. Bij mijn oog. Die tranen komen uit. Van die dingen wat mij gezegd heeft. Bij dat op het interview. Dokter Kate zei, nee. George, je kan maar terugkomen. Ons gaat je operatie gratis. Dat is niet nodig om te betalen. I am committed, me and my anaesthetist at the Joburg Eye Hospital in Joburg. We will do both your cataracts with the money that has been raised by your sponsors, and we will cover all the other additional costs. Both me and my anaesthetist will do the surgery at no charge, and we are ready to go. I'm ready to do both of your eyes as early as next week if you are ready. George, next week, you ready? I'm ready. I'm ready. Even tomorrow. Oh, Katie, you can hear the excitement. It's amazing. Yeah, you do such amazing work, and thank you for the consultation with George. And you're obviously super professional and amazing at what you do. So we can't wait to have George back when he can see, so we can show him the studio, which he wants to see. But also, just giving him
his life back and being able to do what he needs to do, because he's a busy guy. He wants to do stuff, you know. Yeah, no, he truly is lovely and truly deserving. Exactly. And yeah, moments Die like net this. zo groot. Zo het is wat ik zei, die naam is groot. Zijn naam, de radio, is Groot FM. Ik denk die mensen van dat soort werk, heel hard, is groot. Hele glimlach, is groot. En dan die naam van die FM, is groot ook. Dus hoe kom je dan zeggen, Groot FM. Baie dankie Groot FM wat je gaat zeggen. Van ons na Dr. Katie wil ons net baie dankie sê. Dr. Katie, we from Quality Properties would like to thank you and your team for the wonderful work that you did for George. We really appreciate it. En vandag sit ons hier. Ons wil vir julle span en vir jou Dr. Katie baie dankie sê. George kan weer sien. Hy kan weer sien. Ons is so opgewonde daaroor. Bij mij gedacht, toen denk ik, nee, die dokter. Zoals hij praat is, ze die mooiste glimlach misschien. Toen zei ik, nee, misschien ik jok me, samen met mezelf. Ze heeft me operatie gemaakt, ik zie. Eerste keer als ik toen dokter keek. Die beste glimlach ook, bij dokter keek. Baie dankie, dokter Kate, voor alles. Baie dankie. Samen met dat groot glimlach. Because it's been a long time to bed, so about 6 months, 8 months. Sleeping. No exercise, nothing. You can't exercise because you can't see. When you say, let me two steps, then you fall down. They ask you, what are you doing? Why can't you keep on sleeping? No, I can do everything now. I can see.